Bobbi Brown se 5-minuut instant pretty werkswinkels kan geleer word by enige van Bobbi se opgeleide grimeerkunstenaars. Dis 'n 1-tot-1 les wat 'n persoonlike gesigkaart insluit om elke vrou te help om haarself tuis net so mooi te maak. Grimeerlesse is komplementêr en perfek geskep om elkeen se individuele skedule en behoeftes te pas. Lucinda se beste bates is haar oë en vel. Haar probleemgebiede is lippe en donker kringe onder die oë. 'n Onderlaag met 'n ligte tekstuur is oor die gesig aangewend. Om die donker kringe onder haar oë weg te steek en die oogarea te verhelder, het grimeerkunstenaar Emma Havenga 'n romerige verbloemer wat 'n skakering ligter as die onderlaag is, onder die oë aangetik en dit goed inskakeer. 'n Duifgrys oogskadu is oor die lid en tot in die vou geborsel. Dit verleen diepte en definisie aan die oë. Met die punt van die mascara borsel het Emma mascara tot by die wortels van die wimpers ingewerk om die bleek wortels te bereik en die wimpers lank en welig te laat lyk. 'n Ligbruin poeierskadu help om die wenkbroue te beklemtoon en weliger te laat lyk. Pink blosser is aan die wangbene geborsel vir 'n jeugdige gloed. Ons het die lippe met 'n lipkleurige potlood omlyn en die lyn net buite die lip getrek om volheid by haar lippe te voeg. Toe is 'n lipborsel gebruik om die lippe in te vul met 'n ryk romerige lipkleur.